So as jy 'n bakkie braai soek, nê, nee, soos hierdie ene wat ek lyk, dis een van daai goed, jy weet nie wat jy mis voor jy nie daai ding deurgetrek het nie. Luister hierso, as jy by Farmslip 'n jaarsubskripsie vat op die boerderyprogram, kry jy 'n bakkie braai mahala. Maak seker dat jy hom gaan download. Okay, nee, nou en maar okay. Download hom, kry daai. Nou gaan ons eens 'n bietjie terug gaan na die bakkie braai toe. Okay, so hier op Hartsvallei is dit aand, nê. Nee. En ons het nou kliphard gewerk en nou moet ons 'n stukkie vleis braai. Nou wil ek net vir Speedy dankie sê vir my bakkie braai. Ons gaan nou sien of hy actually werk, né, nee, Drico? Yes. So, kom ons check gou. Terwyl die strooier daar loop, spuite. Right. En dit. Okay. Right, so. Sien hier, lekker maklik. Maak hom sommer met een hand oop. Daar kan julle sien, kyk hoe oulik. Nogal gefarm spice ook. Die hele kaboedel. Okay? Right. So hierso is jou roostertjie. Kyk wat se oulike goedjies is alles hier in, hè. Die hele lot. Ek kan tot die rooster skoonmaak. Kan jy dit glo? Yes. Jy was ge-worry oor die lighter. Ja. Nee. Nou moet ons sien of hy 'n lighter in het. Nou moet jy my help. Want ek het net een hand. Right. Okay. Alright. So, Dankie. kom ons gee vir hierdie kameraman laat hy hom net kan beter vashou. Moet nou mooi fokus, né? Right. Okay, so, potjies. Right. Daar gaan ons. Ons nie die ding brand nie. Sit ons met kole. Dis hier kom die vuur te start, te reken ek. Nee. Okay, en dan 'n ou messietjie, 'n braaitang. As ons sous gehad het, maar en dan 'n lion. Okay. So. Kom ons kap hom. Okay, soos magic. Het ons vuur gemaak toe die wind ons gelos het. So die ou roker gekry om dit uit te sort. Ex-roker. En as julle, ja, ek sê mos ou roker. So, as julle gewonder het, hy het nou oorgevat, want dit is hoe dit werk hierso. As ek sukkel, dan vat hy oor. Want blykbaar kan ek nie goed doen met my hande nie. Of hoe? Ja, nee, dit was nog nooit jou sterkpunt nie. Right, so. Bakkie braai. Dankie Speedy. Ons hou julle op hoogte. Vir die eagle eye mense sal sien, hy is nou op 'n ander plek. Hoekom is hy op 'n ander plek? Ek is bang my Ford brand uit. So, ons hou julle op datum, maar kyk daarso. Kyk daai mooi koeltjies. Is nou besig om mooi te werk hierso. So, sit. Waar is hy? Daarso Banting jalapeno poppers en sousaitos. Alright, net hier so. Ja, Dit is wel lekker. wat hy. Hy is amper klaar. 5 minute dan is hy klaar. Hæ? Jy kan hierdie strand toe vat, papi. So hierso is ons Banting jalapeno poppers. Lekker bacontjie om. Doeksa. Ek moet sê wat ek regtig hou van hierdie ding is hy reguleer sy hitte ongelooflik goed. Ja, hy doen nogal. Ek is regtig nogal impressed met dit. Baie beter as daai, baie beter as daai ou Kydek gasbraaier van my. 6 sosaties, 1 bakkie braai. Nou wag ons net laat hulle krimp, dan kan ons hierdie een op bietjie. Sê dit gaan wag, gaan hulle nou swaai. Ding so maak. Een grootte hier gooi. Ja, man. Ons hy. Right, so, Drico, jy wat nou nie vandag geweet het wat 'n bakkie braai is nie. Wat dink jy? Hierdie een bly mos nou by my, né? Nou gee ja. Hier is iemand droom hierso, nee. Dit Ja, is nee, ek dink is nice. Hy het my regtig verbaas. Ek meen, jessie, you're still going strong. En al kan ons net die sak charcoal kry, dan gaan ons nog aan, nee. En is redelik vinnig. Ja, nee, ag, dit is very nice. I like it. Amper ons gasbraaier, né? Quick quick. As jy nou vir jou en mamma net so vinnig net 'n dingetjie bymekaar moet sit, né? Ja, en dit is makliker om, ek meen, hy's baie efficient, soos ek sê. Ons kon seker eintlik regtig alles gedoen het met vyf brikette. Soos Ek glo regtig, so. Jy weet, as ek vir my en my vrou moet braai in my groot braaier, dan brand ek 'n hele sak brikette uit. Of 'n hele so twee sakke hout, wat ook al, jy weet. Jou bakkie braai, red die planeet, een braai op 'n slag, nê? Nee, lekker. Right. Luister, hierdie ding is awesome. Ek moet regtig bieg. Dit het my nou lank gevat om 'n geleentheid te kry te chill, te relax, te bakkie braai. Blykbaar gaan hy die fort brand. Hier op die Ek weet nie, plaas. nê, nee, op die plaas. Maar kry vir jou so enetjie. Sit sommer sy nommer hier, jy hom bel of die linkie so bo of hier onder. Of Google net bakkie braai of ChatGPT deesdae, jy weet mos hoe werk dit. Van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.